Está diferente sobre ilusão. Because the world I stay, it cannot disguise the now. Because it's on the field of the sky, any man that laugh and blame. Like what I hope, my fall. These are like what I hope. Courtesy, my fall. Like what I hope. Like what I hope. He's a force to see. They can't love the light. Está diferente sobre ilusão. Because the world I stay, picking up the stars from now. Because it's on the field of the sky, any man that love the flame. Like what I hope. Courtesy, my home. This is a tiger. Like what I hope. Courtesy, my home.
I know I was made to be a believer in your plans for me. I know that I'm more than a son. I know I'm not here to reign, 'cause in you there's no fault in me. I am flawless, covered by grace. I am dauntless, all of my days I am free, holy, transformed, this place I am changed. I know that I'm more than a conqueror. I know I was made to be in the presence of your majesty. I know that you showed me to love and will allow your people to see the grace that was shown to me. I am flawless, covered by grace. I am dauntless, for all of my days I am free, holy, transformed, this place I am changed. Let's sing it again. I am flawless, covered by grace. I am dauntless, for all of my days I am free, holy, transformed, this place I am changed. I am changed. I am called by the Father, saved by the Son, and His Spirit lives in me. I am dead to my sin, for I live in the light. Oh Jesus, I can see. I am called by the Father, saved by the Son, and His Spirit lives in me. I am dead to my sin, for I live in the light. In Jesus I can see. I am flawless, covered by grace. I am dauntless, for all of my days I am free, cold, transformed, this place I am changed. Let's sing it again. Yes, I'm flawless, covered by grace. I am dauntless, through all of my days I am free, cold, transformed, this place I am changed. I am changed. And I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. Yes, I raise a hallelujah. My weapon is my melody. I raise a hallelujah.
is free. I raise the hallelujah in the middle of the mystery. I raise the hallelujah, feeling not your hold on me. I'm gonna sing in the middle of the storm, louder and louder. You gotta hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Feel the fun we hear, both the clear and mighty strength. The healer of the earth, the healer of the earth. They feel the sound of blood, go away, dice the rest. Someone's upset, someone's upset. The songs fall, horses will grow. The songs fall, humble sounds sing. The songs fall. Ons is hier vandag vir u.
Ons wil vir elkeen van julle so welkom sê. Ek dink terwyl julle so staan, wil jy net gou na mekaar te draai en net sê, die sleutel vir sukses is 'n blymoedige hart. Sê dit vir mekaar, ons het kan hoor. Binne gaan oor sit, ons praat, ons uitroep. Baie dankie, ek kan die sitplekke neem. Welkom by Doksadeye vanoggend, al ons vennote, maar ook ons gaste, ons besoekers, wat dalk vir die eerste keer vanoggend hier is. Ek wil vra dat julle vir ons gaan help. Ons wil so 'n informasieblaadjie, boekie net in die hand sit, dis die eerste keer die kuier om te kan sien waaroor Doksa gaan. En al die dinge waarmee ons besig is, die visie en die passie, dit wat God in ons hart geplaas het. As jy vanoggend hier vir die eerste keer saam met ons kuier, wil jy net asseblief gou aandui waar jy is. Ons het mense wat gereed is om vir jou so 'n boekie in die hand te wil gee. Baie dankie. Dui vir ons aan, daar agter is nog mense daar. Vinnig, hou net so 'n oombliekie jou hand net in die lig, dat ons jou net kan sien. Dis moeilik. Daar's nog iemand hier in die middel. Daarso, stel in lig, hou dat jy kan sien. Dankie. Enigiemand anderste? Het jy al 'n boekie? Daar sy. Nou vir julle wat by ons kom kuier, agter, as jy kan sien, is daar so 'n invulstrokie. Jy kan gerus net jou besonderhede vir ons daar gee. Ons wil net vir jou kontak in die week net sê, was lekker dat by ons kom kuier en dalk wil jy weer by ons kom kuier. Ons glo so, ons hoop so en wees hartlik welkom vanoggend by ons by Doksa. Dit is altyd lekker om nuwe mense, nuwe gesigte te kan sien en die passie wat God in ons lewens saam met my. Dan het ons ook, wil ek net sê, ons het 'n babakamer vir as jou babatjie dalk bietjie woelig raak. Net daar agter, daar is video, jy kan alles sien, alles hoor en daar's ook speelgoed ook vir die kinders en daar's lekker koffie ook vir die ma's. So, julle is welkom om te kan gaan en paas, julle kan ook gaan, hoor, dis nie die ma's nie. So, welkom vir dit. En dan wil ons net sê wat ons by Doksadeye Kids. Julle weet ons het 'n kinderbediening hierso. Ons is passievol oor die volgende generasie en veral oor ons jong mense en by Doksadeye Kids doen ons elke week iets spesiaals met hulle. So ons is besig met 'n dig-in program. So ons gaan bietjie dieper in die woord. Ons glo ons jong mense het nie 'n klein Heilige Gees nie. Dit ook net die Heilige Gees, soos ons almal. En vanoggend praat ons spesifiek daaroor dat jy in 'n verhouding met God kan staan al is jy jonk. Jy's nooit te jonk om in 'n verhouding met God te kan staan nie. En dan praat ons ook daaroor dat ons elkeen baie spesiaal gemaak is vir 'n spesifieke rede. En dis goeie goed wat ons kinders kan hoor. So as jy by huis kom, praat bietjie, vra bietjie. Partykeer kry ma's net dit wat geteken is en hulle weet nie wat hulle oor in die klas gepraat nie. So ma's, pa's, julle weet nou, julle kan 'n bietjie dit voortsit deur die week. Baie dankie. Geniet dan ook die res van die diens saam met ons. Goeiemôre, baie welkom van my kant af ook. Net 'n woord van verskoning, Henny is nie hier vanoggend nie soos julle kan sien. Henny is ons kampusleier. Baie hastige man, hy het nou die dag net afgetoon met sy motorfiets daar voor hom gestop. Daai skielik ontwikkel. Maar hy is intussen geopereer donderdag, nou obviously baie pyn en skoueroperasie is maar uitdaging. So hy het net gevra dat hulle hom verskoning maak, sien asof hy lui is dit hier is of die koue hom geplaag. Hy het regtig 'n goeie verskoning. En ons vertrou in die Here ook en ons het daarvoor gebid dat hy sal gesond word en net kan aangaan met waarvoor die Here hom dan word geroep het. Nou is my voorreg om vanmôre die woord te bedien. Nou verlede Sondag, as jy net iewers is 'n tonnel en ek is in hom. Ek gaan net aanhou praat, Andre gaan dit gou vir ons fix, dis dit jou klaar, byt net vas in die geloof. Dit gaan nou reg. Ons het verlede Sondag toe nie bedien het, geluister na die beginsel van 18 inch. Dis daardie gedagte rondom die verskil tussen jou hart en jou kop, gewoonlik 18 duim, afhangende van hoe lank jou nek is, maar die ou dalk 18 duim. En dan het ons gepraat oor die doel van die lewe. Hoekom het God my nou hier geplaas? En ek dink dit is baie duidelik wat die preek behels het. Jy kan dit ook gaan kyk op Facebook en steeds op ons webtuiste kry. Nou, vanmôre wil ek so 'n bietjie daarmee aangaan en die hele gedagte van die 18 inch bietjie verder voer met die
gedagte van om aan te hou. Om aan te hou. Nou, daar kan jy nou sien, is eintlik 'n foto van my, 'n bietjie dowwe foto, maar dit is ek daai. Die eerste gekom het. Om aan te hou is nie altyd so eenvoudig. En die sleutel daartoe, die sleutel om aan te hou, te volhard, lê daarin dat ek nie volhard totdat ek in die hemel is. Dit wil ek baie duidelik stel. Ons word nooit geroep op hierdie aarde om net aan te hou totdat die Here kom om sy kinders te kom wegvat van al die moeilikheid af. Aan te hou is om my purpose, my doel uit te leef en seker te maak ek kom daarby uit. En vir daardie rede is dit belangrik om dit wat in my kop aangaan te konnekteer met dit wat God in my gees geplaas het. Daar die 18 lyn beginsel, net om aan te hou. Nou, volgende skyfie nou sien, ons praat oor 6 waardevolle beginsels. Nou aan te hou beteken dat ek iewers 'n begin moet hê. Ek moet begin voordat ek weet waarheen moet ek aanhou en na wat mik ek om te volhard. Nou eintlik moet ek nog net 18 lyn gaan. Dan sê ek daar. Nou kom ek sê vir jou hoekom sê ek so. As ek uiteindelik besef wat die Here my voor geroep het, voel dit baie keer net te groot. En ek wil nie moet in die openbaar aan mense en bely nie, maar dalk net in jou eie hart, dis nie so nie. As jy agterkom waarvoor God jou regtig geroep het, dan kom maar so 'n stukkie van 'n benoudheid oor jou, is nie so nie. Wonder was dit moontlik, Here, is nie seker nie ernstig nie. Dis amper asof ou weer die Gideon ding beleef, waar die engel aan hom verskyn en sê, wees 'n groot dapper held, en dan kyk hy om. Hy sê meneer engel, jy praat seker met iemand anders. Hier's nie 'n dapper held in die omgewing. Sê die Here, ek praat met jou. En daardie roeping om ons doel, our purpose in life, uit te leef, dis baie keer bietjie ver. Want ons moet hom konnekteer met dit wat God in ons gees deponeer. Nie noodwendig waartoe ek in staat voel. En dis in daardie rigting wat ek vanmôre wil gesels. Nou, die eerste beginsel waarvan ons praat is intimiteit met Christus. En ons kan nooit genoeg daarvan maak nie. Die kerk gaan nie oor iets anders as Christus. Die kerk van die Here het as sentrale idee en sentrale model Jesus Christus, die Seun van God. En vanuit intimiteit met Christus kan ek kyk na destiny. Ek kan nie kyk na roeping of taak of werk of bediening as dit nie gaan oor Christus as die beginsel. En daardie intimiteit met Christus maak dat ek my oog op iets anders het as net blote sukses. Natuurlik is sukses belangrik, maar met die oog op Christus gebeur daar 'n klomp goed. En ek wil daardie eerste skrifgedeelte met jou deel, Hebreërs 12 vers 1. Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het. Kom ons staan 'n oomblik daarby stil. Wat is die wolk van getuies of wie is dit? Vind ek dan. Hier sit ons in 'n kerk en ons sit in 'n gemeente of in 'n klein groep of in 'n gemeenskap van gelowiges. Nou wie is die wolk van getuies? Kom ons vra die vraag so 'n bietjie in ons agterkop en dan sê die woord, terwyl ons daardie wolk van getuies het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop wat voor ons lê. En ek wil my verstout om te sê dat die wolk van getuies is baie keer nader as ons dink. Hier sit die wolk van getuies. Oom Attie, hier sit oom Attie, hier sit François, hier sit my vrou, glo my, sy is redelik naby my. 'n wolk van getuies waar ander mense wat die pad stap van die Here my kom aanmoedig om te sê, vasbou, leef uit jou purpose. Ek praat ook vanoggend na aanleiding van 'n klomp mense wat net weer in my eie lewe kom herbevestig het waarvoor God my geroep het. En dan sê ek, Here, maar dankie vir die wolk van getuies. Dis nie net I, me and mine nie. En daai ou verkeerde model van ek het net my oë op die Here, ek steur my nie aan gemense, dis net ek en die Here. Hallo, gaan lees die Nuwe Testament. Dis nie net jy en die Here nie. Dis die wolk van getuies, die gemeenskap van gelowiges, die gemeente, die life group, mense wat God rondom jou geplaas het, wat jou aanmoedig en sê, kyk na Christus, onthou wat hy gesê het, lees sy woord, bring in herinnering dit wat hy klaar oor jou lewe uitgespreek het.
is dit nie 'n heerlike fokus om te hê nie. Want dan sê hy in vers 2, die oog gefestig op Jesus. Onthou daardie oog gefestig op Jesus kom eintlik uit my geesbelewenis uit. En dit is waar die 18duim probleem inkom. Want baie keer as ek net met die natuurlike oog kyk, dan sien ek nie Christus raak nie. Of hy so rap sy fokus het. Maar uit my gees uit wil ek sê, ek sal my oog, my wese, my mikpunt, my doel, my strewe op Christus vestig. Dan sê hy is die leidsman en volleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou het, die kruis verdra, die skande verag het en aan die regterkant van die troon van God gaan sit. En is op daardie Christus wat ek my hele lewe vestig. En dis vir daardie rede wat ons mekaar kan aanmoedig. Sê, hou dit vas. Nie tot die Here kom eendag dat ek in die hemel toe gaan nie, maar hou dit vas totdat die doel van die Here in jou lewe verwesenlik word. Dis so lekker om mekaar se hande dan in die gees te kan vat en sê, kom ons gaan aan, want ons oog is op Christus. Nou om aan te hou, beteken ook dat daar sekere geestelike dissiplines is. Nou, dis altyd 'n amazing ding. Waar stop die werke en waar begin die genade? Daar's sekere werke en daar's sekere genade. Nou as ek hieroor praat, beteken dit nie dat ek sekere werke moet doen sodat ek God se genade kan verdien en dan gaan dit oukei wees. Maar daar's sekere geestelike dissiplines wat ek in my hart moet koester. En een daarvan is waar Paulus skryf vir Timoteus, 2 Timoteus 4 vers 7. Hy sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof bou. Nou dit moet vir jong Timoteus 'n amazing storie wees, want hy kyk na Paulus, sy mentor, en dan sê Paulus vir hom, ek het die goeie stryd gestry. Die vraag is, het Paulus in daardie goeie stryd foute gemaak of was hy heeltyd volmaak van geboorte af? Ek dink Paulus sou baie goed wou oordoen. Ek dink hy sou vroeër in Damaskus ervaring wou gehad het. Feit is, hy sê ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop volëindig, met ander woorde dit waarvoor God my geroep het. En ek wil duidelik weer sê, hier praat hy nie van, jong, ek het nou eintlik die hemel in gegaan, nou is al die moeilikheid van die wêreld verby. Onthou jy jare terug, die van julle wat nou uit die ou Pinkstergelede uitkom, onthou jy daai koortjie wat ons gesing het? Vir die wêreld is ek moeg, vir die sware stryd en spoeg. Daar's verlange in my hart na hom. Niemand. Baie dankie. Baie goed. Dis verskriklik. Ek weet nie of ek moet sing sware stryd en spoeg of sware stryd en spoeg nie, maar daar's een ander negatiewe gedagte. En dan leer ons mekaar as ons net kan vashou dat die Here gaan ons kom haal uit hierdie moeilikheid uit. Paulus sê, ek het die goeie stryd gestry en die wedloop volëindig en ek die geloof bou en hy is nog nie dood. Want die goeie stryd en die wedloop gaan eintlik oor God se purpose vir jou lewe. En Paulus sê ek het gedoen wat God my geroep het. Daar was 'n tyd wat hy van sy rydier afgeval het, het 'n lig gesien wat niemand anders gesien het nie, maar God het met hom gepraat en hy het gesê, Here, wat wil jy moet ek doen? En toe kom sy purpose in werk. En hy sê vir Timoteus, ou broer, glo net, ek vir jou sê, ek het die geloof bou en die wedloop volëindig. Ek het die goeie stryd gestry. En dan by dit aansluit bietjie na die Ou Testament toe wat ook waar word in die Nuwe Verbond, Psalm 51, party vertalings vers 10 en party vertalings vers 12, waar die psalmdigter sê, skep vir my 'n rein hart, o God. En ek dink dis jou begeerte. Dis my begeerte, dis ons begeerte. Skep vir ons 'n rein hart, o God. En dan sê hy, en gee opnuut in my binneste vir my 'n vaste gees. En daar's twee goed wat die psalmdigter eintlik sê, wat Dawid sê. Ek soek 'n rein hart, maar ek soek ook 'n vaste gees. Ek soek nie soms so bedryfie wat ek voel, maar nou is ek rein voor die Here nie. 'n Vaste gees sê, I will continue. Ek sal aanhou, Here. Ek sal nie ophou nie. En ongeag omstandighede sal ek aanhou. Want dit wat in my gedagtes is, dit wat ek sien met my natuurlike oë, dit wat ek beleef, wil ek laat afsak 18 duim verder hier waar God kom woning maak. En daar waar God vir my sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat. So wat wil ek maak met 'n vaste gees? Ek wil sê 'n vaste gees maak dat ek nie zigzag leef. Ek is nie op en af nie, dan is ek bo, dan is ek onder. 'n Vaste gees maak dat ek nie sê,
hoe vandag die duiwel weer op my skouer kom sit, die heel daai gehoor. Nou, wat op aarde sal jy maak met 'n duiwel op jou skouer? Dis glad nie volgens God se woord. Mense sal goed sê, dalk kyk pure onkunde, maar ek dink nie oor dit sê nie. Sê maar, vandag het die duiwel my weer goed gegou. Dan wil ek sê, is jou eie skuld. Want dan het jy ruimte gemaak vir die broer. Hy hoort nie naby jou nie, hy hoort nie op jou skouer, hy hoort nêrens nie, want 'n vaste gees is dit wat God ons meer bedien. 'n Vaste gees en 'n reinaar is dit wat God kom doen het deur Christus. Sodat ek kan opstaan en sê, Here, ek sal aanhou. Ek sal regtig aanhou. Partykeer voel ek die aanhou is so bietjie, dat so 'n paar gewigte, maar dan sê Hebreërs 12 ook, maar let dit af. Kyk net voor jou oog op Christus. Dit is so mooi in die Amplified waar hierdie vers sê, create in me a clean heart, O God, and renew a right, persevering and steadfast spirit within me. Ek sal net aanhou. Ek moet net 'n klein storie vertel, op 'n stadium, dit gebeur nie nou meer nie, my fiets is nou baie eensaam, maar ek het op 'n stadium 'n gereelde verhouding met my fiets gebou en 'n paar keer in August gery. En die laaste keer wat ek ry ek so end en ek voel, ek weet nou nie wie probeer ek nou beïndruk, maar hier is nou groot moeite. Ek dink ek gaan ophou. En ek ry tot in amper Stellenbosch, nie helemaal so nie. Simonstad. Amper dieselfde. Ek ry tot in Simonstad en ek voel maar, ek het nou genoeg die goed gery en ek niks om te wys, ek gaan blykbaar die ding nie wen nie. So ek kan net so en ek trek af daar, ek kry vir my daar so lekker halfway stop, ek kry vir my klomp voorraad en dan so en ander kant, dan sit ek by 'n parkbankie, so langs die pad en ek ontspan, die fiets daar gepark en ek kry my snacks uit en ek bel my vrou, en sê, Boppie, ek's klaar. Moet nie oor my worry nie, ek gaan net rustig wees, ek het 'n bankkaart by my, hier's 'n lekker vulstasie hierso met voorrade, ek sê, as al die verkeer afgeloop is, dan moet jy my kom haal, so wees net rustig, moet nie worry oor jou man. Manne, kyk nou hierdie manne wat iets wil bewys, kom hulle by my verby, en die dom kan nou net nie. Ek sê daar, dit is absoluut eerlik. Maar toe ek so niks, ek het nie onthou of het 20 minute was en alles, toe voel ek maar, ek voel nie so bad soos nou nie. Jy sê nie goed, ek klim weer op my fiets, maar nou vergeet ek om vir my vrou te sê, ek gaan nou weer aan. En nou is my foon op, ek dink ek is op silent seker, ek kan nie onthou nie. Toe probeer sy my in die hande kry, en met my geskiedenis rondom al my hartuitdagings, toe sy my nie in die hande kry nie, en ek het nou gesê, ek gaan nie verder ry nie, toe sy nou bekommerd, my dogter bel van Pretoria af, sy kry nie vir pa in die hande nie, maar kry ook nie vir pa in die hande nie, en wat het nou gebeur? Maar toe is ek op parou, jy kan dit glo, ek ry met die misies bewe, toe is die opdracht is nou makkeliker. Iewers het daar iets gebeur in my binneste, toe ek net bietjie ontspan, toe ek net bietjie gerus het. En net toe ek bietjie agtergekom het, dat dit nie so erg is as wat ek gelyk het. En toe daar ry, nou ek sal nie sê ek het Suikerbossie uitgery nie, maar ek is Suikerbossie uit. En uiteindelik, toe kry sy SMS, want sy het geregistreer vir die update, toe sê sy, maar nou is ek by Noordhoek verby, en dan sê ek hier, en dan sê ek, daar gaat hy, jy wil nie praat met my leef. Ek het gewonder, as ek moet volhard in geestelike dissiplines, en nou bid hierdie goed, dat hy nie baie keer net moet stil raak en sê, Here, ek is op pad, maar op hierdie oomblik gaan dit met my moeilik. Ons kan ook eerlik wees. So hoef nie te pretend wees, hoef nie te wys hoe groot is ons muscles heeltyd nie. Ons hoef nooit vir ons te oortuig van hoe goed en hoe sterk ek is. Partykeer moet ons net gaan sit op 'n geestelike bankie. Kry jou snacks by mekaar. Onthou om jou vrou te bel. En sê dit, Here, ek het regtig nou rus nodig. In die wolk van getuies rondom ons, onthou nou wat ek sê, dit is verskriklik belangrik omdat ek het beleef. Die wolk van getuies rondom jou is nie daar om vir jou vingers te wys. Die wolk van getuies is daar om te sê, kom saam, hou aan, dis jou destiny, dit sal vir God jou geroep het.
En so bemoedig ons mekaar verskriklik nodig. Ek kan nie onafhanklik probeer wees en sê, I'll do it my way. Was dit oom Frank wat dit gesing het? I did it my way. Arme broer. Let's do it God's way. En God se plan, God se maniere sluit ook ander mense in, rondom my. Die derde beginsel van hierdie hele saak is die Bybelse wêreldbeskouing. Weereens die vertrekpunt wat ek gebruik. Dis in my verstand en my gees baie keer 'n verskriklike verwydering, want my verstand sê dis wat ek sien, dis wat ek beleef. Maar wat is my Bybelse wêreldbeskouing? Wat is my vertrekpunt? My vertrekpunt is dit dat God Jesus gestuur het om die volmaakte prys betaal dit te betaal sodat ek daarop kan reageer. Ek leef nie deur verdienste en nou as ek kyk by God nie, ek reageer bloot op Christus se werk. So God stuur Christus om die volmaakte werk te doen en hy maak daardie volmaakte werk vir my duidelik deur die Heilige Gees sodat ek die woord kan verstaan, dis afgehandel, dis volbring. En dit word dan my vertrekpunt. Ek is kind van God. Dit maak dit my besluitneming anders is, want ek is kind van God. Ek het 'n vertrekpunt. Ek leef vanuit Christus en sy woord en sy beginsels. So ek het 'n vertrekpunt. En dan die hele GPS beginsel. Julle weet al hoe werk die GPS, né? Partykeer is daar so vroue stem by party van die GPS. Dan jy gelukkig kan dit verander, want baie min manne kan vir 'n vrou vir aanwysings vra. Jy vra nie. Jy verdwaal dat jy net al vinnig en jy vra nie vir 'n vrou. Vra nie vir jou vrou. Sy kan ook nou sê, jy sê boek ek weet presies waar ons nou op pad. Nie heeltemal seker waar hy ons op pad. Dan verander hy maar die stem na 'n man toe, dan verdwaal hy net soveel as jy nie luister. Maar die hele GPS beginsel is eintlik godly positioning system. Dis waarmee ek besig is. Dis my wêreldbeskouing. So my wêreldbeskouing is nie noodwendig hoe ek voel oor 'n saak nie. Dit is eintlik verskriklik om te hoor hoe baie mense sê maar dis hoe ek voel. Dis hoe ek dink daaroor. Dis eintlik nie 'n ding wat ek maklik kan sê as ek nie verstaan dat dit eintlik uit God gebore moet wees hoe ek sien. En hoe ek kyk na die wêreld. My wêreldbeskouing vanuit 'n Bybelse perspektief sê ek werk met 'n GPS, 'n godly positioning system. En my optrede, my morele waardes, my besluitneming, my huwelik, my kommunikasie, wat ook al, werk op daardie GPS beginsel, godly positioning system. Dis waar hy my invat. En dan Hebreërs 2 vers 1. Dis nou deel van God se Nuwe Testamentiese verbond wat hy met ons sluit. Hy sê daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdryf nie. Ek wil net vinnig ingooi iets oor die skepping. Ons kinders word blootgestel aan geweldige uitdagings want hulle leer nie dat God geskep het. En as ons nie as ouers en as kerk en as Doxa jou kids bediening, as ons nie daar 'n beginsel regtrek en gaan ons kinders groot word met 'n verkeerde idee. Want ons glo dat my vertrekpunt moet wees, God is skepper van hemel en aarde. Ja, julle ken nou die storie toe die dinge verander het in die skole waar hulle weer begin met al hierdie Darwin teorieë en goeters en die Big Bang en alles. Toe het 'n ouetjie by die huis gekom en die pa sê, maar wat het jy geleer vandag? Hy sê, ek het nou geleer, ons kom van ape af. Dit is hoe ons nou mens geword het. En die pa wip homself in 'n ander toestand en hy sê, man, ek moet vir sê, jou pa kan ook 'n aap wees, maar my pa was nie 'n aap. So moet ek maar mooi kyk na die skepingsgedagte. Maar dis hoekom ons 'n wolk van getuies rondom ons het, om mekaar te help. Hy sê, daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dis nie miskien wegdryf nie. Kom ons deel met mekaar die woord, nie net challenges. Kom ons praat meer oor wat God se woord sê, as wat die ouens in Amerika verkeer. Kom ons praat meer oor die woord met mekaar,
as ons worry oor verskil. Ons gaan altyd met mekaar verskil. Daar's goeders wat ons nooit ooreen sal stem nie. Maar kom ons vat die beginsel van God se woord, daardie absolute waarhede en sê, kom ons moedig mekaar aan om dit te glo. Ten einde hierdie wedloop te volëindig. 'n ander beginsel is nederigheid. Nou dis 'n baie moeilike ding. Ek dink my famous Argus geskiedenis maak my baie nederig. Ek het eintlik iets so saamber, maar kry dit nie, want baie van my filing is in 'n stoor gewerk. Maar ek het my eerste Argus sertifikaat het ek eintlik aangevra en gekry. Ek wil nie raam nie, maar ek wil het gebruik baie keer vir sekere redes. En ek kan nie die syfer onthou nie, maar ek weet dis nou hoeveelste hier gekom het. Daar's 5 syfers. Dit is regtig so. Waarvan die eerste 2, albei 2 is. So ek het 22.000ste something gekom. En ek voel baie seer gemaak hier nou lag. Maar ek het nogal gewonder. En ek dink maar net aan myself, as ek dalk nou sekere prestasies sou kon behaal waarvoor ek nie geroep is nie, sal dit nie dalk wees dat ek dalk een of ander duister rede groot kom kry. Dalk is dit 'n manier om vir julle te sê, man, I love you, ek het elke keer gehelp, het nog elke keer klaar gemaak. En so by the way, 8 van hulle het nog nie een papio gekry. Dis nie amazing, wat nou kan dit sê? Hey Johan, wat nou kan dit sê? Maar nederigheid gaan nie net oor dit nie. Nederigheid gaan oor 'n ingesteldheid. It's not about me, mine. Dit gaan eintlik alles oor die een op wie ek fokus, Christus. Ek fokus op die leidsman en volleinder van my geloof. En dan sê Jakobus 4:6, afhanklikheid van God. Die woord sê, God weerstaan hoogmoediges, maar die nederiges gee genade. Nou wat beteken dit? Beteken dat ek net weer almal vertrap kan word en ek is so nederig? Ek dink die woord sê baie duidelik dat dit niks met 'n verkleinering van jouself te doen nie. Dis blote afhanklikheid van 'n groot en almagtige God. Om net aanhoudend te erken, Here, ek is afhanklik van U, want U gee genade aan die wat hulle afhanklikheid erken. Dis niks met 'n tipiese sagmoedige neelsie te doen nie. Jy kry ouens wat so nederig is, hy's versigtig vir sy skade doen. Dis nie dit nie. Ek's nie verskriklik benoud en heeltyd besig om onder die mat in te sluip van manierlikheid nie. Dis 'n wete dat ek voor 'n God staan wat geskep het deur 'n woord te spreek. Wat hierdie magtige skepping gevestig het waarin ek en jy kan lewe en dan weer 'n doel, 'n purpose gegee. So ek kyk net met my natuurlike oë en ek skrik baie keer en ek wonder en ek dink en ek beskiem, maar eintlik 18 duim laer sit hier 'n gees waar God kom woon het en gesê het, man, ek het jou geskaap, dit is my beeld en my gelykenis en maak vrede daarmee dat jy my uitdra na buitekant. Ek moet ook 'n erkenning gee aan my eie beperkting. Ons kan nie die skrif van die Here sê, wat sê, ek is tot alles in staat, dan dink ek kan alles doen. Dis glad nie wat die skrif sê. Ek kan nie. Nou dag het iemand op 'n groepie waar al ons personeel op het, iets gesit dat hulle 200 kg gewigte opgetel. Ek kan dit nie doen nie, is wat ek wil ook nie. Ek kan glad nie dink dat dit lekker wees, so seerig na die tyd. Dat seker goed ek nie kan doen nie. Ek wil nie die president van Amerika wees nie. For obvious reasons. Dat seker goed dat ek net voel, dit het niks met my te doen. Een ding weet ek, as ek vrede maak met eie beperkte, dan leef ek na dit toe wat God my voorgeroep het. En nie een persoon se calling volgens sy begeerte, sy beplanning en sy destiny. En dit is so lekker om vandag vir jou te kan sê, dit wat die Here jou voorgeroep het, be that, en nie die verlede week ook gesê. Dat is niemand soos jy nie. Dis hoe mooi as my vrou vir my sê. Ja. Ek het vir so mooi nou op die yskas geskryf, man, ek lees my dood aan haar een sin. Sy begin daar dit te sê, lof die lief.
Maar dink ek maar net, as ek dit kan wees wat God my voorgeroep het. Ons kyk na ander mense, ons dink as ek maar net so kon sing, of so kon musiek maak, of so kon dit is eintlik vreeslik vals, want dit lê nie in die sielsdimensie. Maar as ek regtig vrede maak met wat God hier binnekant kom doen het, en ek besef dat toe hy 'n woord spreek oor my, voor my geboorte, toe bepaal hy my destiny in hom. En al wat ek soek is net om daar uit te kom. Kon niks meer of niks minder wees of nie. Dis waarvoor God my geroep het. En dan sê Paulus, en hy skryf vir die ouens in Filippi. Hy sê maar een ding, dat is baie inhoud in hierdie hoofstuk, maar hy sê maar een ding, ek vergiet die dinge wat agter is, en strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Jesus Christus. Nou wil ek net baie duidelik stel wat hierdie skrif beteken. Dit beteken nie, ek strek my uit en ek jaag, sodat ek God se aandag kan kry. Jy het al voor jy gebore is. Jy hoef dit nie te jaag. Jy hoef nie sy aandag of sy goedkeuring te jaag nie. Jy moet streef en jaag daarna, om te gryp wat hy klaar vir jou gedoen het en beloof het. Dis wat Paulus hiervan praat. Hy sê nie, jy moet nou perform, en as jy nou hierdie reisies wen, dan gaan God tevrede wees met jou nie. Hy is lang al tevrede met jou, want in Christus het hy jou volmaak verklaar. Maar Paulus sê, ek vergeet die dinge wat agter my is, en dis vir ons baie moeilik. En ek wil nie die hele preek daaroor maak nie, maar ek wil toch vir jou vanmôre vra, as daar goed is wat agtergelaat moet word, doe het nou. As ek die wedloop wil voleindig, dan kan ek nie onnodige gewig saamvat. As ek terugkom na die fietsstorie toe, daai oomblik as ou daar wegtrek met die awes, dan laai nie jou kamptoerusting op, en jou vrou se orrel, en al sulke goeders, en keepsites van jou oral oupa en goed, met jy saamvat vir inkuis nie. Jy gaan so lig as moontlik. Glo my, my niks help nie, maar ek is so lig as moontlik gemaak. Maar as ek die verlede laat hak aan my, dan raak dit 'n gewig. Paulus sê, ek vergeet wat agter is. Al sy verkeerde verstaan van die evangelie, hy sê, ek laat dit agter. Ek strek my uit na wat voor is. Ek kyk vorentoe, want ek het 'n hoë roeping van God ontvang. Ek wil nie vanmôre te veel tyd met staaltjies gebruik, maar ek moet nog een vertel. Dit is die waarheid. Dit is regtig die waarheid. As ek dink aan, strek my uit na wat voor is. En dit het my baie laat dink, dit is nie net omdat dit 'n oulike storie is, nie, dit my iets laat dink van, om 'n greep te kry op goddelike waarheid. Voor ons getroud is, blyk in Johannesburg saam my niggie, en dit is die aand, dis Peter en dan sy bly in Pretoria, nou is baie tyd. Dat is niks, nie TV nie, niks anders nie. Nou ry ek en sy met 'n motorfiets, ek en my niggie, deur Johannesburg se strate, en dit is niks anders om te doen nie. Nou ry ons net motorfiets. En dis hoekom die motorfiets storie nou so interessant is met hierdie saam. Jy met jou hand slinger die. Nou ry ons met motorfiets, want dis 'n snap motorfiets. Hy staart nie, jy moet hom stoot. En dan los jy die clutch, trek die petrol, en vat dit partykeer. Maar toe kom ons agter, wat jy nou doen met die ding, as jy sy klim af, dan hardloop ek nou met hom. Maar ek kan nie self net staat, hy is te lig, so jy hardloop, en dan spring jy bo op hom, en met die gewig wat, dit was ligter is nou, as ek sak op hom, dan los ek die clutch, en dan vat ek. Dan wag ek nou, dan kom sy nou aangestap, en klim sy weer op, ry is op. Die volgende robot vrek hy weer, en sê dit. Maar wat regtig gebeur, nou hardloop ek met die motorfiets, hy klim weer af, en hardloop, nou ken ek al die storie. Maar net voor ek wil opspring, toe glip die clutch in my hand op, en hy staan. Ek is langsom. Nou hardloop ek. Hy trek te veel, ek clutch in die hande nie, maar die plek was so bietjie oopgetrek. Nou beloof ek jou, Edelstraat Johannesburg. En die gammels. Nou voel ek had het nou so vinnig nog nooit gehad. Nou strek ek my uit na wat voor is. Jy verstaan, kom nie daar nie. Mekaar te doen. Nou leek al plat.
Ek is nou so, ek kan nie meer demonstreer, maar ek ben nie kerk. En ek kry die ding nie ingehaal. En op 'n stadium besluit ek begin nou so stadig na regs beweeg. En ek besef dis groot moeilikheid. En daar's nou karre wat van voor af kom. Ek kan hom nie los nie. Maar kry ook nie ingehaal nie, wat maak nie? En uiteindelik sê ek net een groot sug en ek vir ou laat. Strek ek my uit na vore. En ek haal die spul in. Maar wie ek trek klats en breek alles op die hande kan kry trek ek. En ek val so kant en ek val so bo op my, maar ek mis elke kant. Maar partykeer is dit moeite om te strek, om ver genoeg te strek. En daar's twee redes voor. Partykeer voel ek I'm not good enough. Maar strek na voor is nie om iets in te haal nie, is om iets vas te maak. En eintlik al wat ek dan moet inhaal is net die beginsel wat God daar gesê het. Hy het my geroep met 'n hoë roeping, dit sê sy woord. En daai strek na voor. Natuurlik voel ons baie keer magteloos, die ding hardloop vir ons weg. En veral as ek baie keer lees in die woord en ek sien wat ander ouens doen, dan dink ek, Here, hoe gaan ek ooit by my calling uitkom? Al wat die woord sê is, vergeet die dinge wat agter is. Want dis een van die groot moeilikhede. Dit hou ons terug, dit vat ons fokus weg. Want ek is jammer en ek is spyt en ek moes dit anders gedoen het. En almal van ons het 'n hele lys van regrets. Maar God het dit kom omdraai in Christus. En hy sê, vergeet wat agter is, strek jou uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Jesus Christus. Ek wil jou aanmoedig om nie 'n verdienste saak te probeer doen, maar net uit te kom by God se volkome roeping vir jou lewe. En dan Hebreërs 3. Sorg daarvoor broeders, en hy praat van die vrouens ook, maar dit was die skryfstyl van daai tyd. Daar is miskien een van julle 'n bose, ongelowige hart is dit hy van die lewende God afvallig word. Nou ek glo dit is hier van toepassing. Maar nou sê hy weer vers 13, maar vermaan mekaar elke dag solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word. Die woord vermaaning is baie keer in die ou dae gebruik as 'n ouens wat professionele vermaaners is, jy al gesien. Hulle kom en hulle verduidelik sommer. Ons het gister so 'n ervaring in Stellenbosch gehad. Ons gaan flyers uitdeel het vir die oggenddiens. So iemand het ons kom vermaan daar, mooi verduidelik hoe dom ons is en jy het ons maar weggegaan daar sonder om 'n boete te kry. Maar vermaaning is nie teregwysing op 'n negatiewe wyse nie. Vermaaning is 'n herinnering aan dit wat God wil hê moet gebeur. En die woord wat daar gebruik word is eintlik die beginsel van parakleo wat die Heilige Gees verteenwoordig wat saam met ons kom werk, saam met ons kom leef. En dis hoekom ons mekaar moet eintlik versorg in vermaaning. Met ander woorde, ek vermaan nie deur net vingers te wys nie. Ek vermaan deur te sê, kom ons onthou wat die woord sê. Kom ons bid saam met mekaar. Kom ons dra mekaar se laste. Kom ons kom onder mekaar se skouers in om te sê, ek sal jou las dra. Vermaan mekaar elke dag, solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word. Dis nie net te sê, maar jy het verkeerd gedoen, kom ons doen iets anders nie. Dis om te sê, ek is hier vir jou. Daar's 'n aanhaling van iemand wat sê, failure should be our teacher, not our undertaker. Net 'n gedagte van Thomas Edison. Hy het die gloeilamp uitgevind. Ek weet nie of dit hierdie tipe is nie, maar eenmal 'n ding wat lig maak het hy uitgevind. Jy onthou dit in die geskiedenis. Maar hy 10.000 keer geval. Ek weet nie hoe tel hy tot 10.000 as jy elke keer 'n fout maak nie, maar feit is, dit klink soos 'n slegte huwelik wat boekhou van die kwaad, nee. Al soveel keer gedit of gedat. Maar nie ons nie. Maar as hy so baie probleme gehad het al, hoe kom jy uiteindelik by sukses uit? Hy sê, al wat en ek lees dit vir jou, I've not failed, I just found 10,000 ways that won't work. Dink dit in die beginsel hiervan. En daar's iemand wat eendag geskryf het, dit se naam is Alan Platt, wat toevallig volgende Sondag hier is, in sy boek City Changers. En ek probeer nou eie woorde aanhaal, want ek kan nie die spesifieke woorde onthou nie. Maar ek kan nooit 'n goeie failure mors nie. Don't waste a good failure. Dink net weer 'n oomblik en ek gaan hiermee afsluit. As jy
'n mislukking kan onthou. As jy hier sit en dink, Here, dis iets wat jammer as dit gebeur. Moenie dit mors deur dit net saam te speel. Vat dit, sit dit aan die voete van die Here en gaan dit vorentoe. As daar dan foute was, as daar dan mislukking was, as daar teleurstelling en hartseer was, kom ons sit dit net agter wat dit hoort. Sê Here, nou fokus ek op U. En daai fokus is baie duidelik. Dis nie U plus mislukking. Dis nie U in teleurstelling, dis nie U in hartseer nie. In U het hierdie goed nou in die verlede begin weggaan. Ek kyk nou na U toe. Want die Here gee aan ons die vermoë om aan te hou. 18 duim onder my brein is daar 'n gees van God woon. En in daardie gees het hy homself gedeponeer as die een wat elke ding moontlik maak waarvoor hy ons geroep het. Dis nie amazing. Dis wie God is. Dis hoekom ek wil sê, ons sal die vermoë hê om aan te hou, want God het dit so bepaal. En ek wil vanmôre ook, as ons nou hierdie gedeelte van die diens afsluit, wil ek regtig saam met jou bid. Ek weet wat verlede aanhou kan doen. Ek weet baie goed wat herinneringe aan ou kan doen. En net kortliks voordat ons bid uit my eie lewe uit, ek het voor my bekeer, ons was getroud voor my bekeer. Toe het ek nogal baie goed gehad om aan te dink, en baie goed gehad wat ek gehoop het nooit by Petra uitkom. Maar ek het groot moeilikheid gehad. Ek was 'n slaaploper en 'n slaapprater, regtig. Ek het kwaai geloop en gepraat. En heeltyd sonder Christus hierdie worsteling gehad as ek in die aand in die slaap praat, dat ek net nie moet praat. Want jy moenie weet. En die dag toe ek tot bekering kom, toe vat die Here die slaaploop, die slaappraat en die simpel gewete weg. Want toe maak hy my skoon. En wat toe gebeur is, toe praat ek terwyl ek wakker is, toe sê ek van Bokke, ek bietjie met jou gesels aan. En ons trek mekaar aan nader, ons verduidelik. En ek het dit al met baie mense gedoen, vir 2 weke het ons elke dag tyd saam spandeer, net om dit in die hoofde te kry. Toe worry ek nie meer oor slaappraat. Ek worry nie oor wie wat wanneer sê en wie loop ek waar raak saam met daai. Toe is alles in die lig. Want die Here het die vermoë kom gee om die verlede totaal kragteloos te maak. En nou kyk ou vorentoe, en is Christus, die leidspan van die einde van ons geloof. Ek wil bid dat die Here jou die vermoë sal gee vanmôre om aan te hou. Om daai hak net los te maak. Knip net los net agter. Want die volle vergifnis van Christus is nou hier vir jou en vir my. Kan ek dit doen? En kom ons maak dit ons oë toe. En as jy vanmôre voel, maar ek wil net by gebed ingesluit word, maar net finaal weer die besluit maak om die verlede agter te los. Dan wil ek vra dat jy vinnig jou hand opsteek. Ons sal saam met jou bid. En voordat jy laat kom, jy nou waar jy sit, steek net jou hand op en ons glo die Here kan doen wat jy nou begeer. Ek sien die hande, dit is so lekker om te weet. God is God. God is God. Baie dankie vir jou vrymoedigheid. Vader, ek bid vanmôre dat ons sal onthou dat U die een is wat die krag gee, dat ons kan aanhou. Ons dankie ook dat U die een is wat vir ons die rede vir bestaan gee, die rede gee om opgewonde te wees vir elke dag, en die vermoë om aan te hou, na mate ons U sien. Ek bid ook vir die ouens wat hande opgesteek het, Here, U weet wat ons verlede baie keer aan ons kom doen. U weet dat daar 'n afhandeling moet gebeur, naderhand van die afgehandelde werk van Christus. Ek bid ek Vader dat U in die rykdom van die genade, die groot heerlikheid, en die passievolle liefde vir elke persoon wat daardie behoefte het, nou die vryheid sal gee om te sê, dis nie die moeite werd om heeltyd in te kyk nie. My oë is nou gefestig op Christus, die leidsman en volleinder van my geloof. Dankie vir volkome vryspraak, Here. En daarvoor sê ons vir U baie, baie dankie, Here. In Jesus se naam. Amen.
baie lekker om die woord met jou te share. Ons gaan nou 'n bietjie tyd gee dat jy kan deel word van 'n reeks wat ons van volgende Sondag af gaan doen, naamlik die Nou Show and Go reeks. So maak net seker voor jy vandag die koffietent verlaat dat jy iewers net committed aan dit, maar ons gaan nou 'n bietjie daaroor gesels. Dan wil ek ook net so vinnige toetsie maak. Is hier iemand dalk in die gehoor wat vreeslik bly is? My goodness, ons het 8 mense wat bly is. Van hoeveel was ons gekeer? 286. Baie lae persentasie ouens wat bly is, maar ek wil vir jou sê, draai na die ou langs jou toe en sê, ek lyk nie so wat ons saglik bly. Baie interessante bly is. Wie koes ons bly? Nie oor die mooi gebou of die lekker weer of alles nie. Omdat Jesus Christus homself tot ons beskikking gestel het, sodat ons regtig kan leef. En die woord sê, dis die dag vir die Here gemaak het, daarom is juig en sê. Daarom is juig en moedeloos wees. Daarom is juig en bly wees. Just a thought, dis gratis hier saam met die preek. Ons het die geleentheid vanmôre om by te dra finansiëel. En weer eens, ons het sê, baie dankie die saam ons Here vertrou. Ons het 2 beginsels, ons het behoefte daaraan om te gee, dis 'n natuurlike ding. Dat is ook 'n behoefte daaraan om voorsiening te ervaar. En ek wil ook vra, as jy vanmôre kyk na die manier waarop jy kan gee, om te onthou om God te vertrou vir dit wat jy nodig het. So ons saai die koninkryk en ons wil uitnooi, daar verskillende maniere om by te dra. Maak seker dat jy vrymoedigheid het, daar's koevertjies op elke tweede stoel, jy kan 'n koevertjie huis toe vat, jy kan nou ook moeite maak om vol te maak, of die snapscan, wat ook al, en ons gaan tydens die familiediens vir jou dan kans gee om dit net by te dra. Dan wil ek ook net vra, dat, en ek sê dit nou, omdat ek bang is ek vergeet het, ons gaan tydens die familiediens vir jou vra om ook die knibborde wat so langs die stoele in die paadjie lê, net deur te stuur. En dit sal ons verduidelik tydens die familienuus waaroor dit gaan oor ons Nou Show and Go reeks. Ons gaan nou 'n bietjie inligting daaroor gee. So ons gaan nou gou kyk in die familienuus en maak seker jy weet alles wat daaraan gaan. Jy het so 'n blaadjie by jou wat jy kan gebruik om te let op die spesifieke goedes. So kom ons kyk gou daarna. Alan Platt, die visionêre leier van Doxa Deo, is 'n agent van transformasie in die lewens van individue, kerke en koöperatiewe strukture in die samelewing. As internasionale spreker geniet Alan guns reg oor die wêreld. En kom kuier by ons op Sondag die 28ste Julie om 9:00 by Doxa Deo Helderberg. Moet dit nie mis nie.
Authentic manhood, following Jesus, is a life of truth, passion, and purpose. We care more about what people think than what God thinks. And until you genuinely believe that He's the more satisfying fulfillment, you're always having to try and hold yourself back from things you think are going to bring you happiness. Everything that I thought was I needed was purely a lie. But for myself, I'm going to go to comfort. To worship idols and fall for the traps they produce is to ignore the living waters God offers. Vir enige van ons events deur die QR-kaart op die blaadjie te scan of vul die afsteerstrook in en handig dit in na die diens. Neem nou 'n oomblik om te registreer. Like a ring of solid gold, like a vow that is tested, like a covenant of old, and your love is enduring through the winter rain and beyond the horizon. With mercy falls. Al die wat op die nodig het jy duidelik gesien op die skerm en ook op die blaadjie wat jy weer deur gekry het. Nou net wat betref die knipborde. Ons wil van volgende Sondag af ons na die reeks launch, die week daarop volgende in ons klein groep gaan ons 'n hele boek deurwerk, 'n hele baie goed saamgestelde boek met die inhoud wat ons oor gaan praat. En jy is welkom om na afloop van die diens 'n boek net by die toonbank te kry onder die tent. Nou dit kos R40, maar as jy nie R40 hier het nie, vat asseblief 'n boek. Ons wil hê elke ou moet 'n boek hê. En dan gaan die knipborde deur en oral asseblief as jy mens kan help. As jy een sien lê, stuur hom iewers heen. Dit gaan oor twee sake. As jy by 'n selgroep nog nie ingeskakel het nie, maar vir die duur van daardie reeks wil jy inskakel, daar's twee plekke waar jy kan invul. Vul in 'n groep, as jy wil 'n groep wil inkom, dan sal ons jou help. Dan is daar ook as mense as host wil optree, gebruik dan beter woord host. As jy vir daai reeks vir 9 weke net 'n groepie wil hanteer by jou plek. Ons gaan vir jou opleiding gee, ons gaan met jou pad stap, maar bly ook net vir ons aan dan in die bord. Kan jy nog gou help met hierdie asseblief? Hier's nog 2 borde hier voor. Daar is nog borde. Help net vir my deur te stuur asseblief. En dan net, terwyl jy so opgewonde is, die 28ste, dis volgende Sondag is Ellen Platt, ons visionêre leier van Doxa. Is hy hier, hy bedien hier. En dan die Vrydag aand voor dit, en dan oor nou Vrydag die 26ste. Ellen by die Lavia wynplaas vir manne. Daar's kaartjies by die toonbank beskikbaar. Ons het soveel as moontlik ouens daar hê. So dit is R50 per persoon en jy moet asseblief iemand nooi om saam te wees. Dit gaan 'n heerlike ervaring wees. Maak seker. Dan gaan Esme gou vir ons kom afsluit. Baie dankie. Loftie baie dankie vir die preek. Dit is heerlik om altyd so persoonlike stories te hoor. Maak dit net soveel meer tangible vir ons. Dankie dat jy ook vandag saam met ons gekuier het. Dit was regtig lekker. Dat jy die koue trotseer. Daar is definitief sneeu iewers wat val en dit het in Uniondale soms op die grond gesneeu. So ons voel dit vanoggend in die lig. As jy hierdie preek vanoggend sommer net weer wil luister of met iemand wil deel, dit is op Facebook beskikbaar en dit sal op ons webwerf beskikbaar wees. Sekerlik van Woensdag af hierdie week. En as jy so 'n kaartjie ingevul het, die inkontakkaartjie, gooi dit asseblief buite in die boksies, die maroon boks as jy by die deur uitstap. En as jy enige gebedsversoeke het, kan jy dit daar invul of jy kan na die afloop van die diens vorentoe kom as daar sal iemand wees om vir jou te kan bid. En dan een van die belangrikste goed wat ons hier op 'n Sondag doen, is om te koffiekuier en klets na die tyd. So asseblief maak 'n draai in die tent en kom drink 'n koffietjie saam. Baie dankie.
Amen.